Goedemorgen, broeders en zusters. Baie welkom aan allemaal van u vanoggend ook hier. Kom ons gee so oomblik die kans om net te groet, voor en achter u. Kom ons is blij om saam te wees vandag. Kom. Die collecte is vanoggend onder die diens, is vir die diakonale kas en die collecte by die deure is vir bybelverspreiding. En dan gee ons hierdie blomme hiervoor aan Jaco Oosthuis. En nou, jy sal in die nuusbrief sien dat hy in die hospitaal was vanweë bloedklonte in die longe. Jaco was baie, baie siek. Ek sien nie vir Ilse hulle hier nie. Waar? Daar sit hulle. Goed, Ilse, wil jy nie hierdie blomme vat? En het Jaco nog nie by die huis is, môre of so nie, dan is dit vir jou. Vir julle. Ok. Maar sê vir hom daarvan. Ja, ons hoop regtig Jaco is vinnig weer by julle in julle midde. En dan, broeders en susters, is Kobus van 'n Wal. Kobus sit hier voor. Sy pa is gisteroggend oorlede. Hy het 'n beroerte gehad so 'n week terug ongeveer. Nooit werkelijk herstel daarvan en hy is gisteroggend oorlede. Kobus, ons wil vir jou en jou familie werkelijk die troos van die Here toebid. En dan het ons ook gehoor dat Herman Klomp in die hospitaal was. Daar sit Herman. Herman, ons is bly jy's ook vanoggend hier, hoor. En voordat ek vergeet, hier is 'n sleutel. Dis hier agter die kerk opgetel langs 'n Corsa. Is een Opel Corsa, CI123563. Dit lyk soos een huissleutel. As dit een van u sinne is, moet nie bekommerd wees nie, ek los hom hier op die preekstoel vir u. Is dit iemand sinne? Wat sê jy, Anton? Jy gaan een verrassing kry. As ons so by mekaar is as kinders van die Here, dan doen ons dit met die belydenis dat ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Geliefde is in ons Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon. En van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons sing heerlik saam met mekaar Psalm 34. Ons sing daarvan vers 1, 2 en 4. Dis op bladsy 166. Dis die Tosiusberuiming Psalm 34 vers 1, 2 en 4. Yeah.
Kom ons doen belydenis van ons ongetwyfelde christelike geloof. Die geloof wat ons aan die Here bind, vas en seker, maar die geloof wat ons ook aan mekaar bind as gelowiges. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, hy die lyding tot in die hel ondergaan, of hy die lyding van die hel ondergaan. Maar op die derde dag het hy opgestaan uit die dood, hy het opgevaar na die hemel, en hy sit nou aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Sondagaande, broeders en susters, is ons besig met die behandeling van die wet van die Here. Maar telkens kom dit na vore dat die Here eerstens na ons toe kom om sy innige, diep verhouding met ons bekend te stel, dat hy vir ons sê, ek is julle God. Ek is die God wat julle verlos het. En dat sy wette oproep is tot 'n lewe van dankbaarheid. Vir die Here te sê dankie dat U my U sin gemaak het. Kom ons luister ook na die wet van die Here in hierdie gesindheid. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie.
Ons gaan nou sing uit Psalm 40, daarvan vers 3 en 4, waarin ons soos kinders na die Here toe kom en sê, Here, help ons op hierdie pad, ons wil. Dit is vir ons 'n vreugde, maar help ons om voor U te leef soos ware dankbare kinders. Kom ons sing vers 3 en 4, dis bladsy 205 en dis ook die Tosjes beruiming. Onse Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie nuwe pragtige dag wat U vir ons skenk. En ons weet, is nog 'n genade dag uit U hand. Ons as U kinders weet, dis 'n feesdag in die Here. Dis 'n dag wat U ook vir ons gee. Om ongehinderd te kan bou aan ons verhouding met U. Dis 'n dag wat U ook vir ons gee, versaam wees as gelowiges, om met mekaar te praat, mekaar te ondersteun. Miskien net 'n hand op ons skouer te kry. Maar is ook 'n heerlike dag, van saam wees, saam met ons geliefdes. En ons wil bid, Here, dat ons het alles wat ons vandag doen, dat ons daardeur versterk en opgebou sal wees, vir hierdie week wat ons ingegaan het. Dat ons werklik as verloste kinders van U, ons dinge gaan aanpak, dat ons vanuit heerlike krag wat ons van U ontvang, ook hierdie week ons roeping kan volbring. Ons dankie Here dat ons in alles wat U vir ons sê, ook die opdragte wat U vir ons gee,
dat ons daarin het die geweldige goedheid en die wijsheid raak sien. Dat ons daarin hoor en sien hoe u ook ons belange op die hart dra. Hoe u ons wil lei in een leven van blijdschap en vrede en van geluk. Dank je dat ons ook hierdie week kan ingaan. U mag weet, u dra ons ook op u hart as u dier gekoopte kinders. Ons wil graag vanoggend, Here, bid vir al ons kinders en studente wat op die oomblik bezig is met examens. Here, u weet dat het een spanningsvolle tijd is vir van ons meer as ander. En daarom wil ons vir hulle bid. Ons wil bid, Here, vir rustigheid in hulle harte. Ons wil bid, Here, dat u vir hulle sal dra deur hierdie eksamen, wat baie van hulle vra. Help hulle om helder en duidelik te kan rekenskap gee van dit wat hulle geleer het. Mag selfs die eksamen ook vir hulle een vreugdevolle taak wees. Wil jy ons in hierdie laaste deel van hierdie jaar, wil jy ons werkelijk help om steeds met kracht en enthousiasme ons werk te doen, in u dienst te staan. Geef vir ons steeds die rechte focus in ons leven. Geef vir ons volharding en steeds die kracht om elke dag uit te koop, elke dag te benut wat u vir ons gee. Ons bid vanoggend as gemeente vir al die boere en hulle gesinne wat ontsettend swaar kry vanweë die droogte. Saam met hulle roep ons na u en bid ons om uitkoms, om heerlike reën. Here, u weet dat dit vir baie van hulle totale krisistyd is. Net om kos te kry vir die diere, iets om hulle gesaaides, hulle kos vir die diere te kan nat maak. Here, u weet ook wat krisis dit bring in huisgesin, hoe swaar die vrouens en kinders ook lei saam met die droogte. En ons wil hulle regtig aan u opdra en bid, Here, dat u vir hulle sal vashou en dat u, Here, asseblief tog uitkom sal bring. Ons bely dat ons totaal en al van u afhanklik is vir alles in ons leven. As u nie voorsien, Here, waarvan lewe ons. En ons roep saam na u toe, u wat die weerstelsels in die fronte beheer, dat u toch die roepstemme sal hoor van mense en diere, van die natuur, wat in nood is. Ons bid vanoggend vir almal wat siek is, by die huise, ook in hospitale. Ons bid vir Kobus, waar hulle een begrafnis moet reël. Ons bid vir al ons bejaardes wat verswak is. Sy liggaamskrag te min geword het. Here, wil u vir ons elkeen
ongeag ons omstandighede, wil U toch voor ons herder wees. Herder wat ons verzorg, wat ons vertroos, wat ons nieuwe moed gee, nieuwe perspectief. Dank je dat ons kan zien en hoor in die leven van ons lidmate, hoe jullie wonderlijk dra en ons eer u, en ons herken u als ons herder, wat voor ons zorgt. Hoor ons als ons dit van u vraag. Als ons dit pleit alleen op dit wat ons Heere Jezus Christus voor ons gedoen het. Sy verzoening voor ons sonde, sy leven voor ons. Zodat ons kind voor u kan wees. In sy naam. Amen. In ons reeks spreke, broeders en sisters, oor die geslachtelijkheid, het ons dit goed gedink om vanoggend een bepaalde perspectief uit die woord van die Heere ook vir u deur te gee rondom die weduwee. Weduwee is word in die Bijbel geweldig beklemtoon op die voorgrond gebring. Die hele Bijbel sê, God het een hart vir die weduwee, en ons wil graag vanoggend saam met u daarna kyk. Kom ons lees uit 1 Timoteus 5. 1 Timoteus 5, ons gaan lees van vers 3 tot 8 en dan ook vers 16. U kan gerus by die huis die hele gedeelte gaan lees. Ek het goed gedink om net hierdie gedeeltes uit te kies. 1 Timoteus 5 vanaf vers 3 af. Versorg die weduwees wat werkelijk alleen achtergelaat is. Maar as een weduwee kinders of kleinkinders het, moet die kinders leer om as gelowiges allereerst hulle verpligtinge teen hulle eie familie na te kom, en so hulle ouers en grootouers iets te vergoed. Dit is volgens die wil van God. Een weduwee wat alleen achtergelaat is, en niemand het om vir haar te sorg nie, vestig haar hoop volkome op God, en volhard dag en nacht met smeking en gebede. Maar een weduwee wat uitspattig lewe is dood, al leef sy nog. Skerp ook hierdie dinge in, sodat almal onberispelijk kan wees. As iemand nie vir sy eie mens en vooral nie vir sy huisgesin sorg nie, het hy die geloof verloon en is hy slechter as 'n ongelowige. Dan vers 16, as een gelovige vrou weduwee is in haar familie het, moet sy vir hulle sorg. Sy moet nie die las op die gemeente lê nie, sodat die gemeente die weduwee kan help, wat alleen achtergelaat is. Weduwees, lieve broeders en sisters en kinders, kan ons sê, het baie besonderse plek in die hart van die Heere. Hy dink met deernis aan hulle. En die Heere sê baie duidelik, dat hy na hulle wil omsien, dat hy dit self doen
as hulle Heer en hulle Herder. Ek dink een ding wat ons ook vanoggend gaan raak sien is dat die Here ook wil hê dat ons as gemeente, ons as kinders, as kleinkinders, dat ons dit ook sal doen, dat die Here ons daarin op 'n wonderlike wyse wil gebruik en dat dit een manier is waarop ek my geloof ook prakties hande en voete gee. Weet jy, die Bybel, of in die Bybel, gee die Here nie net 'n klomp opdragte oor hoe daar teenoor weduwees opgetree moet word, hoe hulle moet versorg moet word. Maar as 'n mens deur die Bybel lees, dan wys God ook sy hart vir die weduwees. Ons kom agter hoe diep hulle in God se hart lê. Ek gaan vir jou 'n paar voorbeelde noem. Dink daaraan hoe God vir Rut gevoed het tydens die garsoes. Die Here skenk aan Naomi 'n kleinkind. Hy versorg die weduwee in die dae van Elia. In Elisa se tyd skenk hy aan die weduwee 'n oorvloed olie. Maar ook ons Here Jesus toe hy op aarde was. Ook hy het besondere liefde uitgestraal teenoor die weduwee is hulle wat hulle lewensmaats verloor het. Ons Here Jesus het die weduwee van Nain, sy enigste seun uit die dood opgewek. As ons Here Jesus besig is om te leer, dan prys hy die gebedsvolharding wat daar by 'n weduwee is, wat net nie moed opgee om met haar behoeftes na God te kom nie. Ons Here Jesus prys daai twee muntstukke wat die weduwee in die offergawekis gegooi het. En hy sê, sy het werklik geoffer. Sy het werklik uit haar hart haar alles eindelik vir die Here gegee. Weet jy, dit is ook baie opmerklik dat Paulus in hierdie pastorale brief van hom, dat hy ook daarin aandag gee aan die weduwees. Nou, dit mag wees, ons is nie doodseker nie, maar dit mag wees dat die gemeentes vir Paulus raad gevra het oor hoe moet ons weduwees versorg? Help ons hiermee. Maar weet jy wat ons wel weet, is dat die weduwees in die Bybelse tyd geweldig kwesbaar was. Binne die sosiale strukture van destyds kon het maklik gebeur dat 'n weduwee totaal en al aan haarself oorgelaat is. Sonder die beskerming van haar man is weduwees en as haar kinders was, hulle saam met haar baie keer blootgestel aan fisiese gevare, lewensgevare. Hulle was ook blootgestel aan uitbuiting deur ander mense. Hulle het geweet, hier is nou net 'n vrou, 'n weduwee. En hulle was baie keer in 'n intense oorlewingsstryd gewikkel. Hierdie weduwee wat alleen agtergebly het, wat nou moet sorg vir haarself en vir haar kinders.
En die getal weduwees in die Bijbelse tijd was ook baie hoog. Dan was met andere woorden baie weduwees onder Israël, later ook in die gemeentes. En dit was grootliks ook als gevolg van die baie oorloë waarin volke gewikkeld was. Was hierdie getal weduwees baie hoog. God het daarom een hart vir die weduwee. En as hy so is, dan sê hy, julle moet ook so wees. Ek wil ook hê dat my ander kinders hierdie mense op hulle harte sal dra. Nou, broers en susters, as ons nou gaan kyk na oor wat Paulus hier oor skryf, dan is dit nogal opmerkelijk dat Paulus iets wat van een onderskeid tref tussen hierdie groep weduwees. Hy sê aan die een kant is daar die weduwees wat kinders en kleinkinders het. Ja, hulle het hulle lewensmaat verloor. Maar deur die genade van die Here is daar kinders en kleinkinders. Aan die ander kant sê Paulus, is daar ook die weduwees wat nie kinders het nie, wat nie een nageslag het nie. Hy sê, dis die weduwees wat werkelijk alleen agtergebly het. En Paulus praat selfs van hulle as die werklike weduwees. Kom ons kyk in die eerste plek na daardie weduwees wat nog kinders en nog kleinkinders het. Wie moet na hulle omsien? Wie moet toesien dat hulle versorg is, dat hulle veilig is, dat hulle gehelp word met al die baie dinge van hierdie lewe? Weet jy, en dan is het baie opmerkelijk dat Paulus nie in die eerste plek vir die gemeente sê, dit is julle verantwoordelikheid. Maar dat hy vir die kinders en die kleinkinders sê, wij, dis julle verantwoordelikheid. En op een manier, broeders en susters, word hierdeur eintlik baie van ons aangespreek. Ons wat dalk een weduwee pa of een weduwee ma het. Paulus kom eerste by ons uit, by ons as kinders en kleinkinders. En hy gee twee redes daarvoor. Hy sê in die heel eerste plek, is kinders dit aan hulle ouers verskuldig. Ek dink 'n beter woord is om te sê, maar dit is ons ere verantwoordelikheid teenoor hulle. Weet jy, al is kinders so 'n enorme ryk seën van die Here aan ons. Maak ouers tog groot opofferings vir die opvoeding en die opgroei van hulle kinders, nie waar nie. Ouers is selfs bereid om hulle self tekort te doen, net ter wille van hulle kinders. Net om toe te sien dat hulle kinders goed versorg is. Maar met verloop van tyd verskuif hierdie verantwoordelikheid. Tot selfs op die punt dat die kinders verantwoordelik is
om toe te sien dat hulle ouers goed versorg is. En 'n kind doen dit uit liefde. Hy doen dit uit waardering vir alles wat sy ouers vir hom beteken het, dwars deur sy hele lewe. Daarom kan ons sê, dit is 'n ere verantwoordelikheid wat die Here op ons as kinders en kleinkinders plaas. En sê, kyk na jou ouma, ook jou oupa. As hulle oud en swak geword het, dit is jou ere verantwoordelikheid. En dan gaan Paulus verder. Hy motiveer dit nog verder deur te sê, want so is dit goed en aangenaam vir die Here. Die Here wil hê dat soos wat hy self 'n beskermer en 'n versorger van weduwees is, wil hy hê dat kinders en kleinkinders soos hy 'n hart sal hê vir hulle ma's, vir hulle pa's, oupa en ouma wat 'n lewensmaat verloor het. Weet jy, Paulus is eintlik geweldig uitgesproke hieroor. Hy sê dat as ons nie kan omsien na ons eie mense nie, as ons nie omsien na ons medegelowiges wat in nood is nie, as hy dan dat ons die geloof verloon, hy sê dan is ons slegter as 'n ongelowige. Geweldige groot woorde wat Paulus hier gebruik, net om vir ons te sê, ook hierin is ons besig met die praktyk van ons geloof van elke dag. Onder ons broeders en susters in ons gemeente, ek dink is daar talle voorbeelde van hoe wonderlik kinders en kleinkinders vir hulle ouers omgee. Hulle net bereid is om nog te doen en nog te doen en weer iets te doen in die grootste liefde en die grootste lankmoedigheid. En ek dink die woord van die Here wil vanoggend vir u sê, die Here verbly om daaroor. Hy verbly om in kinders, kleinkinders, hoor my, as jy liefde en sorg gee vir jou ouma, vir jou oupa wat hulle lewensmaat verloor het. Dis vir die Here wonderlik. Maar ek dink terselfdertyd is dit iets waaroor ons almal moet bly verantwoord, nie waar nie. Want dit bly geloof, praktiese geloof, geloof in praktyk. Weet jy, natuurlik mag ons hierin, in die versorging van ons ma's en pa's wat hulle lewensmaat verloor het, mag ons gebruik maak van bejaarde sentrums, verseker. Ons gebruik maak van goeie versorgers wat ons deesdae kry, van die wonderlike mediese hulp wat tot ons beskikking is. Ons as kinders en kleinkinders hoef nie alles te doen nie. Ek dink die punt wat Paulus wil maak, die eerste verantwoordelikheid lê by ons, om toe te sien dat dit gebeur. Die eerste verantwoordelikheid by die kinders en kleinkinders lê om seker te maak hulle goed versorg. Jy is nou dat hulle
hulle lewensmaat verloor het. Die diakonie, broeders en susters, sal daarom baie Bybels optree. As hulle in bepaalde gevalle vir die kinders en die kleinkinders sê, kom, kom sit saam met ons op die rondom die tafel, sodat ons kan kyk na die versorging van julle ouers. Ek sê heeltemal Bybels. Kinders mag nooit so besig word met hulle eie lewe, hulle eie gesinne, dat hulle blind raak vir die behoeftes van hulle ouers nie. Dit moet ons eer bly, dit moet ons voorreg bly, na hulle om te sien, te meer omdat ons gelowiges is, dat dit ook een kragtige getuienis in hierdie wêreld sal het ingaan. Maar dan sê Paulus in die tweede plek, daar is ook weduwees, wat geen kinders en kleinkinders het nie. Geen kinders, kleinkinders om hulle te kan versorg, en na hulle om te sien, ook as hulle swak geword het. Hulle enigste hoop, so skryf Paulus hier, en nou verwys hy na hierdie weduwees wat nie kinders of kleinkinders het nie. Hy sê hulle enigste hoop is op God. God wat gesê het, ek is die beskermer van die weduwees. Ek is hulle verdediger. Ek is hulle versorger. Ek dra hulle so na in die hart. Paulus sê, hulle hoop volkome op die Here, aangewys op sy genade. Maar baie duidelik, sê die Here, ek kyk na hulle. En dis 'n enorme troos vir sulke weduwees. God neem u vir sy rekening. En in sy hart is daar 'n spesiale plek vir jou. En as God dit doen, en kom Paulus en sê vir ons, maar dan moet julle as gemeente dit ook doen. En kom hierdie weduwee op jou en my lewenspad. En sê die Here, wees jy vir hulle soos 'n kind of 'n kleinkind. Maar weet jy wat my absoluut verstom het? Is dat die Heilige Gees ook hierna kom en aan hierdie weduwees 'n absolute wonderlike, wonderlike opdrag gee. 'n Heel besonderse opdrag. Paulus sê vir hulle, hy sê, julle moet julle tyd en julle moet julle energie spandeer aan gebed en smeking voor die aangesig van die Here. Weet jy, so dikwels kan sulke weduwees voel, maar ek is nie meer van betekenis vir die samelewing om my nie. Of my betekenis in die samelewing is uitgedien. Maar hoor dan wat sê die Here hier.
Hij sê, leef dag en nacht voor mij in smeking en gebed. Dit is alsof die Heere vir hulle sê, dit is julle nieuwe levenstaak. Dit is waarop julle gefokus moet wees. Natuurlijk, broeders en sisters, moet elke Christen bid. Maar hierdie wederwees kry daai besonderse opdrag. Om te bid, amper een levensroeping, voortdurende smeking en gebed, voor Godse aangesig. Weet jy, ek dink nie, ek is verkeerd, as een mens sê dat hierdie gebede van hierdie wederwees, ek wil staai stille krag in die kerk van die Here is nie. Weet jy, daar is prachtige voorbeelde in die kerkgeschiedenis. Dat die kerk van die Here deur hierdie volhardende gebedsdienst van die wederwees kon volhard, nie tou opgooi nie, kon vorentoe beweeg. Wat een krag. Is dit nie vir jou as ma, wat jou kinders moet versorg, nog 10 ander goed ook nog doen? Om te mag weet, daar word vir my gebid, as een gelovige ma. Is nie wonderlik om te weet, dat ek as man waar ek werk toe gaan, in volle werksomgeving staan, voor al die uitdagings te staan kom, as ek mag weet, ja, daar word van my gebid, om ook daar as gelovige te kan werk. Wat troos is het nie, broeders en sisters, vir ouers en kinders, ach, vir ouers, wat hulle kinders hier in 2019 moet opvoed nie. Wat vir hulle in hierdie wereld richting moet gee, duidelike richting. Wat een krag is het nie vir hulle as hulle weet, dat dit wat ek hier doen word gedra deur die gebede van die wederwees in ons midde nie. Gebede vir krag, gebede vir getrouheid aan die Here, gebede vir geloof en volharding in geloof. Miskien moet ons vir mekaar sê, ek bid vir jou. Net vir mekaar sê, vandag en vandag, bid ek vir jou as ma, pa, as ouer, jy mag volhard, en die Here jou blydskap vind. En elke wederwee, broeders en sisters, God dra jou op sy hart. En daai wederwee wat nie kinders het nie, God wil jou gebruik, God wil jou krachtig gebruik in sy koninkryk. Deur jou gebede, net daai gebede waarin jy ander aan die Here opdra, is jy jou voorposwerker in die koninkryk van die Here. Mag dit ook in jou lewe besondere sin gee, betekenis. En mag ons ander deur jou gebede gedra word, want ons het dit so nodig. Mag ons gedra word
totdat ons Heere Jezus Christus kom, in sy heerlijkheid en in sy volheid. Amen. Kom ons sing saam, broeders en sisters, Psalm 68. Ons sing daarvan vers 3 en vers 9. Dit is bladsy 311 in die Tosius Bruiming. Psalm 68 vers 3 en vers 9. U sal merk dat ons hierin ook sing van die Here se omgee vir die weduwee en wees, die Here se hart vir hierdie mens. Psalm 68 vers 3 en vers 9. Dankie Heere, dat ons saam met mekaar kan sing en sê, die Heere, onze Heere, dra ons deur die lewe. Dankie dat ons saam met mekaar kan sing en bely. Hy kan en wil en sal in nood selfs as ons sidder vir die dood. Volkome uitkomsgewe. En so bid ons vir mekaar. Ons bid vir ons huwelike, ons bid vir ons gesinne, ons bid vir ons bejaardes, ons bid vir hulle wie se lewensmaat u weggeneem het, ons weduwees. Ons bid vir onsself as kinders en kleinkinders, van ouers, wie se lewensmaat nie meer daar is nie. Mag ons met liefde na hulle omsien. Mag ons vir hulle daar wees.
soos wat u vir hulle daar is. Mag ons ook as gemeente vir hulle hart hê. Mag ons mekaar dra, mekaar optel, as u kinders, as mense wat u mekaar gebind het. Maak dit alles vir ons, een vreugdevolle taak, een dankbare taak. U mag ons bejaardes, ons weduwees, ons weewenaar, mag hulle u liefde hier tussen ons en by ons beleef en vandaan na u toe kom en sê, dankie Here, dankie vir my kinders en kleinkinders, dankie vir u kerk waarin ek kan behoort. Ons bid het om Christus ontwil. Amen. Die collecte nou, broeders en sisters, is vir die diakonale kas. Onder andere waarmee ons diakens ook kyk na ons weduwees, ons bejaardes, om hierdie ere verantwoordelikheid ook na hulle na te kom. Ons sing daarna uit Psalm 146 vers 6, 7 en 8, is ook die toesiesberuiming op bladsy 701.
Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Ons net een paar afkondigings, broeders en sisters. Ons vier nagmaal DV volgende sondagochtend. Daar is ook die aand nagmaal vir diegene wat nie die ochtend hier kan wees nie. Volgende sondag dan ook om 12 uur ons gemeente ete. En dan herinner ons aan ons speciale collecte vir die dienst van barmhartigheid. Dit is volgende sondag tydens ons nagmaal viering. Ons weet, daar is groot nood in ons land rondom ons. Kom ons ondersteun ook ons diakens daarin. U kan vandag nog almanakke bestel vir volgende jaar. Dit is die almanak met die dagstukkies in al die goed. Daar is lyste in die portaal. As jy boeke bestel het by die mediateek, kom haal dit gerus vir oggend af. Daar is nou katekisasie afsluiting, kinders en ouers, jy is allemaal baie welkom hier in die kerkgebouw. Die vrolijke veterane, die laaste uitstapje is morgenochtend. Kom 9:30 by die kerk by mekaar, vertrek om 10:00 morgenochtend. En dan herinner ek net weer aan hierdie sleutels wat hier is. En dan vra ons vir Reinhold. Net twee nieuwe lidmate te verwelkom, asseblief. Goeiemorgen allemaal. Ek wil volgend, en dit is een mooie ding wat ons doen, is ons stel mense wat die by ons deel van ons geloofsgemeenskap wil wees, stel ons net aan die bekend, en die bedoeling is dat jy dan weet, wie is die naam in die gezicht, en as jy nou koffie drink hierna, en ons nooi jy ook om koffie te kom, drink hierna en thee, so bykie geselsies te maak, en net te hoor waar die persoon vandaan kom, en ek wil vanoggend twee dames aan die voorstel, Michelle, ek sien sy sê daar so, wil jy vandag net vir ons opstaan nie, en dan die ander is Magdalene, is, waar so sit jy, Magdalene du Plessis, daar so, sy sê daar in die cheap seats, soos altyd. Michelle en Magdalene, hele, ek kan maar sê het, Magdalene, dankie. Beide van hulle is onderwijse reise, een by Tableview en die ander ene by Rondebos Boys High. En weet jy, die mooie getuienis van toe ons een koffie drinkie wat hulle vir vertel het, is hoe hulle dit recht kry om in die onderwijs, te midde van ons omstandighede en kultuur vandag wat binnen ons leef, nog steeds uitverkoop te kan wees aan Jesus Christus. Dit was vir my so lekker om dit te hoor, om te weet dat my kinders ook by onderwijsers sou wees, wat regtig waar op maniere probeer om steeds Christus te verkondig binnen die skool se labus, nee, en met alles wat daarmee saamgaan. So, dankie ook vir die getuienis, baie welkom in ons gemeente, mag jy dit sommer baie gauw inskakel, en soos ek gesê het, ons nou allemaal vir koffie en thee, en onthou die katekisasie afsluiting, so is op binnen die ruimte waar ons nou by mekaar is. Baie dankie, lekker dag verder.